O, hallo daar. En welkom hier by eTech. Vandag praat ons bietjie oor die Rugon 4. En aan ons drywer se kant het ons die stuurwiel met ons hoofligte aan en af met dims en brights. Ons het ons handbriek, ons het ons gerieflike hoetertjie wat werk en ons het ons LED display daarso en het ons al ons beheersel hierso. Ons links en regs, hazards, two-wheel drive, four-wheel drive, diff lock en jou high speed en low speed. En by die voorseats het ons natuurlik ook ons safety belts. En natuurlik op die agterseats het jy ook jou safety belts en twee gerieflike cup holders met charging punte vir Type-C en gewone punte. En kyk, ek is ook nie die kleinste ouetjie nie, maar op hierdie agterste seats kan ek baie gemaklik sit. Armleuning, jy hoef nie beter te maak. Met 'n 10 kW elektriese motor. En jy wonder seker ook, maar waar kan 'n mens hierdie plek oral gebruik? Jy weet, dis baie eenvoudig. Plase, wildsplase, vakansieoorde en natuurlik vir sekuriteit. So daar het jy dit, die Rugon 4 van eTech. Kontak ons vandag om joune te kry. Hier gaan ons. Moet seker die kamera saamvat.